Dis Nikki Leroe van die Maatschappij Advertiser. Ek is saam met Dr. Frans Cronje van die Instituut vir Rasseverhoudinge. Frans, vertel vir ons, jy is in Mosselbaai met watter doel? Ons is deel van 'n denkskram. Een groep ontleders, baie dekades teruggestig. En ons doen geweldig baie maatskaplike ekonomiese ontleding oor waar jy in die land beweeg. Ons dryf die grootste private strategiese intelligensiegroep in die land. En ons dryf geweldige lobby's ten gunste byvoorbeeld van eiendomsreg, die oppersag van die reg, teen sekere van die bemagtigingsbeleide van die huidige regering. Lobby's ten gunste van boere op die oomblik is 'n baie groot ding vir ons. En ons is eintlik op toer reg deur die land. En ons praat met gewone mense, ons antwoord vrae, ons gee hulle ons ontleding. En ons sê vir hulle wat ons dink nou die strategiese doel moet wees vir die gewone ou en sy gesin as hy 'n langtermyn toekoms in die land wil hê. Sê vir my, van tevore was hierdie hele kwessie van grondeienaarskap of dan eienaarskap in die breë nog 'n probleem en iets wat jy van tevore hier in Mosselbaai toegelig het. Dit het nou eintlik op die keper gekom. Hoe nou vorentoe? Wel, ons waarsku al seker vir 10 jaar vir boere dat hier kom 'n ding en hy's nou hier. Dis nie 'n massiewe aanvraag vir grond nie, ons sien dit in ons eie peilings. Dis nie 'n poging om swart kommersiële boere te skep, inteendeel, dan kon ons die staat is bang vir die idee van 'n swart kommersiële boer met sy eie titelakte. Ek dink wat hier gebeur het, is ANC steen begin redelik vinnig te val, soos die landsekonomie bietjie agteruit beweeg. En ons sien dit baie in ons peilingsdata en die tendense wat ons meet. En ek dink is iets wat regdeur Suider-Afrika gebeur het. Sodra dit begin na die regerende party voel, hy kan miskien van sy steen afstaan, dan beweeg hulle na die rassepopulistiese tipe nonsens. En om die grond af te vat, is grotendeels dis wat ons nou vandag daar sien. Frans, die laaste vraagie. Drukgroepe in Suid-Afrika, is daar nog plek, is daar nog 'n verskil wat hulle maak in die land? Geweldig, geen twyfel wees nie. My eie groep se rol is nie om 'n noodwendige baie hoë media profiel of baie aandag tot onsself te trek nie. Ons werk gewoonlik by redelik stilletjies en soms agter die skerms hier en in die buiteland, maar jy moet geen twyfel hê. Ons het dekades se ervaring van die tipe ding. Wat nou noodsaaklik is, is om die druk te bou op die regering dat hy besef vir die rigting waarin hy die land lei, die kostes vir homself, die politieke kostes so hoog sal wees dat ons vir hom kan terugdraai. Dis iets wat ons kan doen solank groter getalle gewone mense betrokke raak in die stryd, neem beheer terug oor ons eie land en maak seker dat ons die brug bou tussen verskillende gemeenskappe in die land om seker te maak dat ons ons langtermyn suksesvol en stabiele toekoms kan hê. Baie dankie dat jy met die Advertiser gesels het. Sterkte vir jou aan. Groot plesier.